Mossel Bay, julle is super lucky. Julle het 'n splinternuwe Generosity gekry, Pay It Forward, 'n mega thrifting store. So, is julle reg om saam met my 'n bietjie te thrift? Let's go! Goed, so ek het vir Alfred hier so saam met my by Generosity om julle bietjie te wys van wat is lekker hier binne. So, is julle reg? Kom ons stap in. So goed, as jy eers begin thrift hier by Generosity, kan jy jouself nie help om net absoluut verlief te raak met die konsep wat hierdie plek voor staan nie. Eerstens, dis 'n NPO, maar wat hulle doen, is hulle gee liefde terug. Nou, soos julle agter my kan sien, is hier so doeke en rolstoele. Nou hierdie is spesifiek vir mense wat dit nie kan bekostig nie. Hulle maak seker dat jy is 'n ideale persoon vir wie hulle hierdie toerusting kan gee. Uitsluitend vir dit, bring vir ons asseblief doeke dat ons dit weer eens kan gee vir die mense wat dit nodig het. Goed, so julle het seker al hierdie bokse gesien en gewonder waarheen gaan die klere of die donations. Nou onthou, dis enige tipe donasie van speelgoed, klere, you name it, enigiets, skoene, jy sit dit in hierdie boks. Nou sodra jy dit in hierdie boks sit, dan kom tel hulle dit op en dan sit hulle dit in hierdie beautiful shops in George en Mossel Bay. So gryp jou shopping buddy en maak seker om hierdie post te share en te save en asseblief gaan volg hulle Facebook page vir al hulle specials. Ek en Alfred is nou reg om te gaan shop. Let's go. Eerstens, die mense wat hier so werk, love hulle werk. Nou, volgens die klere word hulle uitgesit van hulle pryse. Nou as jy 'n fancy jeans soek, dan sal hy omtrent min of meer in daai prysklas wees, né? We don't lie. We Levi. Goed, so hierso kan julle die jeans sien en dan op die tag van Generosity sal julle sien, daar staan Violet. Wat beteken dat hy volgens Violet is R95. Dis letterlik iets van alles, maar die een deel wat super awesome is, is hulle kiddies afdeling. Nou hulle het altyd 'n special hier so aan die gang vir dit. So buy two or more en kry 40% af. Laat ek vir julle wys. Sjoe Alfred, ek wonder wat se dafs gaan die mooiste lyk by jou. Ons gaan maar kykie by Generosity, want hier is 'n groot verskeidenheid. Somer is hier, my boys, en jy weet, 'n boardshort lyk altyd lekker in Mossel Bay. Nou, as gevolg van Generosity sal enige iemand professioneel kan lyk. Nou kyk hierso, kragie hempies galore van enige size, kleur en shape. Ag, stunning. Joe, maar dit is 'n mooi rokkie, Alfred. Hier is letterlik elke week nuwe dinge op hierdie rakke, so maak seker om elke week hiernatoe te kom, want hier is elke keer iets nuuts en besonders, want onthou, hulle kry klere elke liewe dag. En dan het ek sommer nou hierso by hulle skoene vir Alfred ook skoene gekry. Kyk hoe pragtig lyk hy. Ah. So ek en Alfred het 'n versoekie aan julle. So, thrift with purpose. As jy inbring of selfs as jy koop, gaan jy 'n verskil maak in iemand se lewe. Bring jou speelgoed sodat ons dit kan gee vir kinders tydens Kersfees wat nie so bevoorreg is nie. Bring jou klere en kom koop hierso, want elke liewe sent wat ons gebruik, maak ons 'n verskil. Hierso in die Garden Route. Julle moet 'n lekker dag hê. Alfred out. Bye.